One day when we walked past this house, we heard the most beautiful music coming from inside. Let's go and find out where is it coming from. The music comes from a 150-year-old harp played by Mr. Yanni Rasmus from Dijsselsdorp. Het die enige achtergrond van die harp? Ek het achtergrond gekry van die harpie hier by die kunstefeest van 'n persoon, hy is ook van Achtersee, van Engeland. Toe hy vir my gesê, die harpie is de naaibeide dit gemaakt achter, is twee landen waar die harpies gemaakt is, dit is die van Zuid-Afrikaanse. Toe sê ek vir hom, man, ek het gesien die harpie is, hy is 1825. Die jaargetal op hom gewees. En my oule opa, hy het nou ook een harpie gehad. Maar die het iets gebrand, dus ons nog lichtkinders. Ek het nog, ek kon nie geleer speel het met hom, maar ek was nog te lig uit tijd gewees. Toen hy oorlede, hy opa, en wat ek nou achterna, toe kry ek die harp in die handen, wat ek nou geleer het met hom speel met my broer. Kan enige van die kinders of kleinkinders die harp bespeel? Ja, hy is enetjie wat nou kan speel. Hier is enetjie wat kan speel, my eerste, die oudste kleinkind, maar hy kan speel nou. So gaan hy die harp erf? Hy gaan die harp erf, is hy opgenaam, maar daarvan is ek seker, hy is hy opgenaam.